1 Korintiërs 5 verse 9 tot 13. Paulus sê dat in sy vorige brief het hy vir hulle geskryf oor allerlei dinge wat verkeerd is, mense wat verkeerde dinge doen. Hy sê dit gaan nie vir hom oor mense wat buite die kerk is nie. Hulle sal altyd daar wees, die bedrieërs en die afgodediens en al die goeters. Dit sal daar wees. Hy praat oor mense in die kerk. Maar die vraag vanoggend is, waar staan ek? Is ek een van hierdie wat myself 'n gelowige noem en dan so optree? Of ken ek so iemand? Wat sê Paulus daaroor? Hy sê in vers 11: Wat ek geskryf het, was dat julle nie moet omgaan met iemand wat homself 'n gelowige noem, maar wat onsedelik of geldgierig of 'n afgodedienaar of 'n kwaadprater of 'n dronkaard of bedrieger is nie. Met so iemand moet julle nie eers saam eet nie. Sê ons moet niks met hulle te doen hê nie. Dit is verskriklik, want elkeen van ons is sondaars. Elkeen van ons moet ons eie harte vandag ondersoek en vra, is ek dalk een van hierdie? Is ek dalk besig om een van hierdie dinge te doen? En as ek is, moet ek dringend bely en verander. Want Paulus sê, dit hoort nie by gelowiges nie. Dit hoort nie in die kerk nie.